Vandag se lesie kyk ons nou weer na gelykvormigheid en ons gaan net gou-gou weer doodseker maak, wat is gelykvormigheid? Wat is gelykvormigheid? Gelykvormigheid is twee figure wat presies dieselfde vorm het. Dit beteken hulle kan binne in mekaar pas. Wat baie, baie belangrik is van die eienskappe van gelykvormig is, die eerste eienskap is hulle ooreenstemmende hoeke sal presies gelyk wees. So die eienskappe van gelykvormigheid van twee figure is dat hulle ooreenstemmende hoeke sal presies gelyk wees en dan so ook sal hulle ooreenstemmende sye altyd in verhouding wees. As ons nou kyk, hoe dui ons gelykvormigheid aan? Gelykvormigheid, as ons nou dink aan figure wat gelykvormig is, word gelykvormigheid aangedui met drie streepies wat langs mekaar staan, wat drie vertikale streepies is. Ons gaan veral konsentreer op gelykvormige driehoeke en in vandag se les gaan ons leer hoe om te bewys dat twee driehoeke gelykvormig is. Nou onthou, as ons gesê het, ons het gepraat van gelykvormige driehoeke, dan het ons twee driehoeke wat dieselfde vorm het. So as julle kyk na hierdie figuurtjie van ons wat geteken is, as ons praat van twee driehoeke wat dieselfde vorm het, het ons gesê een van die eienskappe van die driehoeke is hulle ooreenstemmende hoeke moet ewe groot wees. So julle kan sien as ons daai hoekie het is 70 grade, hierdie hoekie is 80 grade en sy ooreenstemmende hoekie is ook 80 grade, dan is die hoekie wat oorbly 30 grade. So ons kan nou hier sien, hulle ooreenstemmende hoeke is gelyk. So die eerste rede hoekom hulle gelykvormig is, omdat hulle hoeke, hulle ooreenstemmende hoeke gelyk is, kan ek sê dat die twee driehoeke gelykvormig is. Nou kom ons benoem net gou ons driehoekies. Driehoek A, B, C is die buitenste enetjie en driehoek D, E, F is die binneste een. So ek kan nou sê, daarom is driehoek A, B, C gelykvormig aan driehoek. En onthou, soos wat ons gesê het in ons lesie, wat baie, baie belangrik is, die hoekie wat gelyk is aan hoek A, met ander woorde is hoek D, moet op dieselfde plek staan as wat A staan. Met ander woorde, dit moet wees driehoek D. Dan het ons nou hoekie B is 80 grade, hy is gelyk aan hoek E, so waar B staan moet E staan. Is reg, so dit is ons volgorde waarin ons dan die driehoekie moet beskryf. Dan het ons gesien ons volgende hoekie is F, en F en C is gelyk, met ander woorde waar C staan moet F staan. So ek kan sê driehoek A, B, C is gelykvormig aan driehoek D, E, F. En as ek my bewysie gaan skryf, gaan ek sê my rede vir gelykvormigheid is dat hulle drie hoeke gelyk is. Party mense skryf H, H, H vir hoek, hoek, hoek. Die volgende rede wat ons kan sê geld vir driehoeke as hulle gelykvormig is, is byvoorbeeld as hulle nou vir ons gee dat hierdie sy AC se lengte is 8, sy DF se lengte is 4, hulle gee vir ons sy BC se lengte is 6, sy EF se lengte is 3, dan kan ek ook, gee hulle vir my ook dat AB se lengte 4 is en DE se lengte is 2. So as ons nou na die verhouding van die sye gaan kyk, met ander woorde, as ek kyk na AC op DF, want dit is die sye wat ooreenstem, Dan kan ek sien dit is 8 op 4. As ek kyk na AB op DE, dan kan ek sien dit is 4 op 2. As ek dit vereenvoudig, sien ons mos nou dit is gelyk aan 2. As ek kyk na BC tot EF se verhouding, dan kan ek sien dit is 6 gedeel deur 3, wat ook gelyk is aan 2. Met ander woorde, as ek hier sien, hulle sye is in verhouding, so ek kan sê driehoek ABC is gelykvormig aan driehoek DEF, en my rede is dan hulle sye is in verhouding. Okay. Nou net so kan ons gaan kyk na hierdie selfde ding met hulle sye wat in verhouding is. As ek kyk na die verhouding van DE tot AB, onthou ons vergelyk die ooreenstemmende sye met mekaar, dan kan ek sien dis 2 op 4. As ek dit vereenvoudig, is dit 'n half. As ek kyk na EF tot met BC, dan sien ek dit is 3 op 6, en dit gee ook vir my die verhouding van 'n half. En as ek dan nou kyk na DF op AC, dan kry ek 4 op 8, wat ook gelyk is aan 'n half, en dit is presies dieselfde rede. Daarom kan ek sê, is driehoek ABC gelykvormig aan driehoek DEF, en my rede is steeds hulle sye is in verhouding. Nou gaan ons kyk na die twee maniere om driehoeke gelykvormig te bewys en hoe ons dit prakties gaan toepas. Nou onthou, baie belangrik, ons het dit nou al gesê, maar daar is twee maniere om die driehoeke gelykvormig te bewys. So die eerste manier om twee driehoeke gelykvormig te bewys, is om te bewys dat twee pare ooreenstemmende hoeke gelyk is. Die derde paar sal outomaties gelyk wees omdat die som van drie hoeke van 'n driehoek gelyk is aan 180 grade. As die derde paar se rede om gelyk te wees voor die hand liggend is, kan jy dit maar ook neerskryf, dit sal nie 'n probleem wees nie. Jou tweede manier wat jy driehoeke gelykvormig kan bewys, is om te bewys dat die ooreenstemmende sye ook in verhouding is. So dit hang af van die inligting wat vir ons gegee word. As hulle vir ons die hoeke se groottes gee, gaan ons die ooreenstemmende hoeke gelyk bewys. As hulle die sye se lengtes vir ons gee, gaan ons die sye in verhouding bewys. So die tweede manier is om te bewys dat die ooreenstemmende sye in verhouding is. Nou kom ons gaan kyk nou net mooi na 'n paar voorbeelde en hoe die vraag vir jou in die eksamen gevra sal word. So, as ons kyk na ons eerste voorbeeld, dan gaan hulle vir ons vra, bewys dat driehoek ABC gelykvormig is aan driehoek AED. Nou goed, die prentjie wat hulle vir ons gee, daar is die prentjie wat hulle vir ons gee. Goed, so in die eerste plek vra hulle vir ons, ons moet bewys dat driehoek ABC gelykvormig is aan driehoek AED. Nou wanneer ons met so 'n bewys begin, is dit baie belangrik, jy skryf neer jou bewysie. En dan is dit belangrik om te begin deur te sê, in driehoek ABC en driehoek AED is. Want jy kyk na die twee driehoeke wat jy gelykvormig moet bewys, en dan moet jy begin om hulle ooreenstemmende hoeke gelyk te bewys, of hulle sye in verhouding. Nou as ek kyk na die prentjie wat vir my gegee is, het ek nou wel van die sye se lengtes. Maar ek het ook nou nie al die sye se lengtes nie. So, ek gaan eers met die hoeke werk, want ek sien die inligting wat hulle vir my gegee het is heeltemal genoeg. Want as ons nou dink aan ons meetkunde, kan ons in die eerste plek sien, hoek A1 is gelyk aan hoek A2, want hulle is regoorstaande hoeke. So ek kan in my eerste hoekie skryf, hoek A1 is gelyk aan hoek A2 en ek moet altyd met meetkunde 'n rede neerskryf. So ek weet hulle is regoorstaande hoeke. Nou het hulle mos vir my gegee dat DE ewewydig is aan BC. Met ander woorde, ek kan uit my ewewydige lyne mos weet verwisselende hoeke is gelyk en hier kan julle ons verwisselende hoekies sien. Met ander woorde, ek kan sê hoek D is gelyk aan hoek C. So, dan kan ek nou in my bewysie skryf, hoek D is gelyk aan hoek C en my rede is verwisselende hoeke. DE is ewewydig aan BC. En onthou, ons het al by die meetkunde van reguit lyne gesê, as ons goedjies bewys, moet ons skryf en watter sye ook ewewydig is aan mekaar. Nou goed, ek kan nou daarom ook sê, omdat ek nou al reeds twee hoeke, ooreenstemmende hoeke van 'n driehoek aan mekaar gelyk bewys het, kan ek daarom sê die derde sal gelyk wees, maar as ek nou sommer kyk, dan gaan ek sien, maar hoek E moet ook gelyk wees aan hoek B, en my rede is dieselfde, ek het verwisselende hoeke, want hier vorm hy my Z, as julle die patroontjie kan sien. So ek kan hier ook maar sê, hoek E is gelyk aan hoek B, en dan kan jou rede nou wees binne hoeke van 'n driehoek, of jou rede kan ook wees verwisselende hoeke DE ewewydig aan BC. Daarom kan ek nou sê, is driehoek ABC gelykvormig aan driehoek. Onthou nou, die hoekie wat ooreenstem met hoek A moet op dieselfde plekkie as hy staan. Met ander woorde, daar sal dan hoek A staan. Die hoek wat gelyk is aan hoek B is hoek E, so hy moet op B se plek staan, en die hoek wat gelyk is aan hoek C moet op hoek C se plek staan. So, daarom kan ek dan nou sê, is hierdie twee driehoeke gelykvormig en my rede is hulle hoeke is, hulle ooreenstemmende hoeke is gelyk. Goed, nou kan die volgende vraag vir my vra, kan hulle vir ons vra, bereken die lengte van EB en CD. Ok, nou as ons kyk na EB en CD, kan ek nou sien, EB is hierdie volle lengte wat mos nou bestaan uit EA en AB. So as ek kyk na EB, kan ek sien dit is gelyk aan EA plus AB, want ek het nou daai driehoekies nou net gelykvormig bewys. As ons kyk na CD se lengte, kan ons sien dat CD bestaan nou weer uit AD plus AC, of DA. CD, kom ons sê CD is gelyk aan CA plus AD. Ok. Nou kan ons gaan sê, uit ons bewys uit wat ons reeds gedoen het, uit ons gelykvormigheid het dit ons driehoek ABC, het ons gelykvormig bewys aan driehoek AED. Nou goed, uit die gelykvormigheid uit kan ek sê sy AB se verhouding tot AE. Julle sien hoe staan hy, AB op AE. Die volgende sye wat ek met mekaar kan vergelyk is BC en ED is gelyk aan die verhouding van BC op ED. En die volgende sy wat julle kan sien is AC en AD moet gelyk wees aan AC op AD. En dit kom uit ons gelykvormigheid uit. Nou goed, as ons nou gaan kyk, jy kan hierdie gelykvormigheid kan jy omdraai ook, dit hang af op watter sye jy soek. So ons kan net sowel sê AE op AB is gelyk aan ED op BC is gelyk aan AD op AC. Okay. Nou kom ons gaan kyk net 'n bietjie wat vir ons gegee word, en my rede hoekom ek dit kan sê is mos nou uit my gelykvormigheid uit. So, as ons gaan kyk wat is vir ons gegee. Ons het AB op AE, so kom ons vul in. AB op AE. AE is vir ons gegee is 6 cm, so ons kan daai 6 cm hier invul. Is gelyk aan BC, BC se lengte het hulle vir ons gegee is 12 cm op ED. Het hulle ED se lengte vir ons gegee? Ja, hulle het ED se lengte vir ons gegee as 9 cm. Is gelyk aan AC, het hulle AC se lengte vir ons gegee? Ja, hulle het. AC se lengte is 14 en AD is vir ons onbekend. Ons het nie sy waarde nie. Goed, in die eerste plek as ons vir EB moet bereken, dan moet ons mos nou AB uitwerk om EB te kry, want ons het gesê EB, as ons EB wil uitwerk, het ons gesê EB is gelyk aan EA plus AB. Nou EA en AE is maar presies dieselfde. So, uit hierdie eerste verhoudingkie van my wat ek kan sien hierdie, het ek mos nou net een onbekendetjie, so ek kan met hom gaan werk. Ek kan sê AB op 6 is gelyk aan 12 op 9. Ek wil AB alleen hê, so wat moet ek doen om AB alleen te kry? Ek gaan maal met 6. Jy is heeltemal reg. Ek gaan maal met 6 aan die linkerkant, maar onthou nou weer, wat ek links doen, moet ek regs doen. Met ander woorde, ek kry dan AB is gelyk aan 12 op 9 maal met 6 en dit gee vir my 'n antwoord van 8 cm. Die ander manier wat jy ook vir AB kan uitwerk, as jy nou AB op 6 het, is 'n ander manier wat jy ook dit kan uitwerk. AB op 6 is gelyk aan 12 op 9, is om oor kruis te gaan vermenigvuldig. Nou as ons oor kruis gaan vermenigvuldig, dan gaan ons 6 maal met 12 en ons gaan AB maal met 9. So ons kry 9AB is gelyk aan 6 maal met 12, wat 72 is. Nou om AB alleen te kry, gaan ek mos nou moet deel deur 9, en wat ek aan die linkerkant doen, moet ek aan die regterkant doen. So ek kry AB is gelyk aan 8 cm. Nou die tweede enetjie vra hulle vir ons, ons moet vir CD bereken. Nou CD het ons gesê, CD is gelyk aan CA plus AD. Nou kom ons kyk, wat het ons, waar gaan ons, wat het ons nodig om uit te werk? Ons kort met ander woorde vir AD, want hulle het AC vir ons gegee, so ons moet vir AD uitwerk. Nou as ons vir AD moet uitwerk, dan gaan ons nou hierdie deel van die vergelyking gebruik. Ons gaan kan sê 12 op 9 is gelyk aan 14 op AD. Ok, om dit bietjie makliker te maak, sal ek hom nou net altyd omruil dat my AD in my teller is, want dan kan ons doodgewoonweg net gaan vermenigvuldig met 14. So die een manier wat ons nou kan doen, ons om AD alleen te kry, is om te gaan vermenigvuldig met 14 op 1. Maar wat ek regs doen, moet ek links doen. As ek dit nou uitvermenigvuldig het, dan kry ek daai 14 maal 9 is 126 op 12 is gelyk aan AD. As ek dit nou vereenvoudig, dan kry ek AD is 21 op 2. En as ek dit nou skryf as sentimeter, dan kan ek sê AD is gelyk aan 10,5 sentimeter. Die ander maniertjie wat ek nou gesê het, is ons kan oor kruis vermenigvuldig. So maak nie saak watter een jy dan gebruik nie. As ons met die oorspronklike een begin werk, dan het ons mos nou 12 op 9 is gelyk aan 14 op AD. So, as ek nou oor kruis vermenigvuldig, dan gaan ek sê 9 gaan ek met 14 maal, en die 12 gaan ek met AD maal, so ek gaan kry 12 AD is gelyk aan 14 maal met 9. So 12 AD is gelyk aan 126. Ek wil AD alleen hê, so wat moet ek met hom doen? Ek moet deel deur die 12, wat ek links doen, moet ek regs doen. So ek kan sê AD is 126 op 12, en as ek hom nou vereenvoudig, dan sien ek AD is 10,5 cm. Nou kan ek CD se lengte uitwerk, want CD is CA plus AD, en onthou CA en AC is maar presies dieselfde. So, CA se lengte of AC se lengte het hulle vir ons nou weer gegee is 14 cm. En ons het AD nou uitgewerk as 10,5 cm, met ander woorde CD se lengte is 24,5 cm. En onthou om altyd jou eenhede by te skryf. Dit was dan nou ons eerste voorbeeldjie. Kom ons kyk na ons tweede voorbeeld. So hulle gee nou vir ons hierdie twee driehoekies en hulle vra vir ons bewys dat driehoek ABC gelykvormig is aan driehoek DEF. Nou ons begin met ons bewys. As ons kyk na wat vir ons gegee is net die sye, en ons sye lyk vir ons of dit in verhouding kan wees. Ons sien die twee driehoeke pas baie mooi binne in mekaar, maar ons kan nie daarom net aanvaar dat hulle gelykvormig is nie, ons moet dit bewys. So, hulle gee net vir ons die sye se lengte, so dit gaan in hierdie geval nou definitief gaan oor of die sye in verhouding is. So onthou, ons moet skryf in driehoek ABC en driehoek DEF is. Nou as ek kyk hoe hulle dit gegee het, dan reken ek dat A, B en DE in verhouding moet wees. Ek reken dat B, C en EF in verhouding moet wees, en ek reken dat AC en DF in verhouding moet wees. So ek gaan begin deur te sê, kom ons kyk na AB op DE. AB op DE kan ek sien is 45 op 15. As ek 45 op 15 vereenvoudig, dan kan ek sien dit gee vir my 'n antwoord van 3. Kom ons kyk na BC op EF. Dan kan ek sien BC op EF is 90 op 30 en ek sien die verhouding is ook 3. As ek kyk na AC tot DF, dan kan ek sien dis 60 tot 20, wat ook 3 is, en ek kan sê daarom is AB op DE gelyk aan BC op EF, en dit is gelyk aan AC op DF, want almal is gelyk aan 3. Daarom kan ek sê is driehoek ABC gelykvormig aan driehoek DEF, en my rede is hulle sye is in verhouding. Nou goed, in hierdie derde voorbeeld vra hulle vir ons bewys dat elke paar driehoeke gelykvormig is. Nou as ons gaan kyk na A, kom ons begin sommer vir A hier bereken. As ons gaan kyk na A, kom ons beantwoord nou vir A. As ons kyk na hierdie twee driehoekies, dan kan ek in die eerste plek sê, hoek A gaan gelyk wees aan 180 grade minus 90 grade minus 27 grade, wat mos nou my binnehoeke van 'n driehoek is. Met ander woorde, ek sien hoek A is gelyk aan 63 grade. Nou net so kan ek daai hoek F gaan bereken, want dit is ook mos my binnehoeke van 'n driehoek, so ek kan sien hoek F is gelyk aan 180 grade minus 27 grade minus die 63 grade, en my rede is ook dat dit binnehoeke van 'n driehoek is. Met ander woorde, ek sien hoek F is gelyk aan 90 grade. Om te bewys dat die driehoeke gelykvormig is, gaan ek dus met die hoeke werk. In driehoek ABC en driehoek DEF is. Nou kan ek sê hoek A moet gelyk wees aan hoek E, want al twee van hulle is gelyk aan 63 grade. Jy kan jou rede hier skryf binnehoeke van 'n driehoek. Verder kan ek nou sê dat hoek B gelyk is aan hoek F, gelyk is aan 90 grade, en my rede is maar ook binnehoeke van 'n driehoek. Jy kan enige een van hulle nou miskien gelos het en net een uitgewerk het, en dan is hoek D gelyk aan hoek C is gelyk aan 27 grade, dit is mos vir my gegee. Enige een van hierdie kon jy gelos het en aanvaar het, deur byvoorbeeld net te sê binnehoeke van 'n driehoek. Nou kan ek sê, daarom is driehoek ABC gelykvormig aan driehoek, maar onthou, nou moet ek kyk watter hoek gaan saam met hoek A. So as ek gaan kyk het watter hoekie gaan saam met hoek A, dan sien ek dis hoek E. Met ander woorde, hoek E moet hier staan op dieselfde plek as A. Watter hoek is gelyk aan hoek B? Hoek B is gelyk aan hoek F. Met ander woorde, waar B staan moet F staan. So daai is dan driehoek EF en C en D is gelyk. Met ander woorde, waar C staan moet D staan. So my driehoek is dan driehoek EFD en my rede is my ooreenstemmende hoeke is gelyk. As ons hier kyk na B, as ons B gaan oplos, hulle het nou vir ons een hoek gegee van 90 grade, maar hulle het geen ander hoeke vir ons gegee nie. So wat hulle wel vir ons gegee het, is al die sye. So in hierdie eerste driehoekie, driehoek GHI, kort ek nou vir GI. Maar onthou, ons het mos nou geleer dat ons met Pythagoras 'n sytjie kan uitwerk. So GI se kwadraat kan ek nou sê is GH se kwadraat minus HI se kwadraat, wat mos nou my Pythagoras stelling is. En onthou, ek moet altyd my rede skryf in meetkunde. So GI se kwadraat is 5 se kwadraat minus 3 se kwadraat en dit gee vir my 25 minus 9 wat 16 is. GI, om GI te kry, moet ek die vierkantswortel kry. Onthou, GI se kwadraat is 16, so ek moet die vierkantswortel kry om GI te kry. Wat ek links doen, moet ek regs doen. Met ander woorde, GI gaan gelyk wees aan 4 cm. Ok, nou vra hulle vir my, ek moet die driehoeke gelykvormig bewys. Met ander woorde, ek het nou die sye se lengte, so ek gaan sê in driehoek GHI en driehoek JKL is. Dit is my bewysie. In driehoek GHI en driehoek JKL is. Kom ons kyk. As ons kyk na KL op HI, kan ek sien KL op HI is my reghoeksye wat ek vergelyk is 6 op 3 en hulle verhouding is 2. As ek nou kyk na my ander reghoeksye wat JL is tot GI, GI het ons uitgewerk is 4 is 8 tot 4, dit gee ook vir my 2, en as ek nou kyk na die skuinssye wat JK is op GH, dan kan ek sien dis 10 op 5, wat ook vir my gelyk is aan 2. Met ander woorde, ek kan daarom sê dat KL se verhouding tot HI is gelyk aan JL tot GI is gelyk aan JK tot GH, want almal is gelyk aan 2. So, daarom kan ek sê, is driehoek GHI gelykvormig aan driehoek. Nou moet ons net seker maak van ons volgorde, waar GH staan moet JK staan, en waar HI staan moet KL staan. So ons het driehoek GHI gelykvormig aan driehoek JKL, en my rede is, sye is in verhouding. As ons nou kyk na ons derde voorbeeld, dan sê hulle vir ons, gee hulle vir ons hierdie driehoekies, en hulle gee vir ons driehoek MNP en driehoek MQR. Nou vra hulle vir ons, ons moet hulle gelykvormig bewys aan mekaar. So as ons nou gaan kyk na hierdie driehoek, kan ons nou hier sien hoek M is gelyk aan hoek M wat 'n gemeenskaplike hoekie is. Dan kan ons nou verder sien dat hoek Q gelyk is aan hoek N oor my ooreenkomstige Toekomstige hoeke, want QR is ewewydig aan NP. Verder kan ek nou ook sê dat hoek MRQ gelyk is aan hoek P, ook ooreenkomstige hoeke, want QR is ewewydig aan NP. So, ek gaan my bewysie begin deur te skryf in driehoek MQR en driehoek MNP is. En ek gaan met my hoeke werk. So hoek M is gelyk aan hoek M, want dit is 'n gemeenskaplike hoek wat al twee die driehoeke het. So my rede vir hoek M wat gelyk is aan hoek M is gemeenskaplik. Dan kan ek sê hoek MQR is gelyk aan hoek MNP en my rede is ooreenkomstige hoeke. QR is ewewydig aan NP. Nou kan ek net so sê hoek MRQ is gelyk aan hoek MPN en my rede kan ook wees ooreenkomstige hoeke of my rede kan nou net wees binnehoeke van 'n driehoek. Daarom kan ek sê is driehoek MQR gelykvormig aan driehoek. Onthou die hoeke moet dieselfde volgorde hê, so die hoek gelyk aan hoek M is M, die hoek gelyk aan hoek Q is N en die hoek gelyk aan R is P. En my rede is hoek, hoek, hoek. Goed, nou in 3a het ons bewys dat hierdie twee driehoeke gelykvormig is. Met ander woorde, in A het hulle vir ons gevra, bewys dat hulle gelykvormig is, so ons het bewys dat driehoek ABC gelykvormig is aan driehoek EFD. So in die volgende deeltjie van die vraag kom hulle en hulle sê vir ons, as ons nou bewys het dat driehoek ABC gelykvormig is aan driehoek EFD en hulle gee vir ons AB is 4 eenhede, BC is 8 eenhede, EF is 2 eenhede, en ED is 2√5 eenhede. Nou vra hulle vir ons, ons moet met redes bereken, met redes die lengte van AC. En die tweede enetjie wat hulle vir ons vra, is bereken met redes die lengte van DF. Nou gaan ons kan sê uit ons gelykvormigheid uit, kan ons sê dat AB op EF is gelyk aan BC op FD is gelyk aan AC op ED. En dit kom uit ons gelykvormigheid uit. So ons rede wat ons vir die eweredigheid gee, is dat hulle gelykvormig is, want hulle is nou in verhouding. Goed, met ander woorde, ons het AB het hulle vir ons gegee, is 4 eenhede. Hulle het vir ons gegee, BC het hulle vir ons gegee, hulle het vir ons EF gegee en hulle het vir ons ED gegee. Nou goed, nou vra hulle vir ons, ons moet met redes vir AC bereken. So as ons nou kyk na dit wat vir ons gegee is, kan ons sien uit hierdie verhouding het ons al twee. AC is die verhouding wat ons soek. So vir ons eerste berekening gaan ons werk met AB op EF is gelyk aan AC op ED. So as ek dit nou gaan invul, kan ek sê 4 op 2 is gelyk aan AC op 2 wortel 5. Nou as ek AC moet bereken, dan gaan ek mos nou maal met 2 wortel 5 om hom alleen te kry, maar wat ek regs doen, moet ek links doen. So as ons hier gaan vermenigvuldig, dan gaan ons nou sien dat die 2 wortel 5 kanselleer uit, so ek kry AC is gelyk aan, en as ek nou maal aan die linkerkant, dan gaan ek sien die 2 kanselleer met 'n 2 daar uit en 4 maal wortel 5 gaan vir my 'n antwoord gee van 4 wortel 5. Met ander woorde, ek kan sê AC is gelyk aan 4 wortel 5 eenhede. Die tweede deeltjie vra hulle vir ons, ons moet FD of DF bereken met redes. So uit ons gelykvormigheid uit, gaan ons nou kyk hierso, kan ons nou sien, ons volgende een wat vir ons gegee is, het ons nou die AB en ons soek vir FD, want daai is tog die gegewens wat vir ons gegee is. So ons kan by hom sê AB op EF is gelyk aan BC op FD of DF. Hulle vra vir ons, ons moet dit bereken. So, as ek nou gaan kyk, ek kan dit nou omdraai om dit vir my bietjie makliker te maak. So EF op AB moet gelyk wees aan DF op BC. Onthou, FD en DF is presies dieselfde. So, EF het hulle vir my gegee is 2 eenhede op AB wat 4 eenhede is gelyk aan DF is ons onbekende enetjie en BC het hulle vir ons gegee is 8 eenhede. So wat ek nou kan gaan doen is om eenvoudig te vermenigvuldig met 8, want ek kan sien om DF alleen te kry moet ek maal met 8. Wat ek aan die regterkant doen, moet ek aan die linkerkant doen. En as ek dan my sommetjie uitwerk, dan kan ek sien die 8 kanselleer uit, met ander woorde ek kry DF alleen en dan kan ek nou sien 4 gaan in 8 in 2 keer en 2 maal 2 is 4. Jy kan ook jou sakrekenaartjie gebruik om hierdie somme uit te werk. Daarom kan ek dus sê dat DF gelyk is aan 4 eenhede. In die tweede deeltjie van voorbeeld 3b het ons mos nou weer ons driehoekies, driehoek GHI met hierdie sytjie wat se lengte IH wat se lengte 3 is en GH wat se lengte 5 is. En ons het driehoekie JKL met JK wat 10 is. En ons het KL wat 6 eenhede is en ons het JL wat 8 eenhede is. En dit is mos nou reghoekige driehoekies en in ons eerste deeltjie het ons hulle aan mekaar gelykvormig bewys. Nou vra die vraag vir ons, as hoek K gelyk is aan 53 grade, bepaal met redes, onthou altyd meetkunde het met redes, bepaal met redes hoek J, hoek G en hoek H. Goed, so hulle het nou vir ons gegee dat hierdie hoekie K gelyk is aan 53 grade, mos in ons prentjie. So in ons eerste driehoekie wat ons gaan werk in driehoek JKL, want dit is waar my hoekie K lê. Kan ek sê dat hoek J gelyk is aan 180 grade minus die 90 grade hoek wat gegee is, minus nog die 53 grade van hoek K, en my rede daar is binne hoeke van 'n driehoek. As ek nou daai sommetjie doen, dan kom ek agter dat hoek J se grootte is 37 grade. Nou in die eerste deel het ons mos nou driehoek GHI gelykvormig bewys aan driehoek JKL, en ons rede was daar dat ons sye in verhouding is. Ons kan driehoek HIG se sytjie mos uitwerk met behulp van Pythagoras. So ons kan mooi gesien het ons sye is in verhouding. Daarom kan ons gesê het dat die twee driehoeke gelykvormig is. Nou uit die gelykvormigheid kan ons daarom sê dat hoek G gelyk is aan hoek J. Ons kan sê hoek H is gelyk aan hoek K en ons kan sê hoek I is gelyk aan hoek L. Want my rede vir dit is die gelykvormigheid van die twee driehoeke. Goed, so, met ander woorde, wat gaan hoek G se grootte wees? Hoek G is gelyk aan hoek J en ons het dit uitgewerk is 37 grade. Daarom die rede is dat driehoek GHI gelykvormig is aan driehoek JKL. Dan beteken dit ons hoekgroottes is ewe groot. Hoek H is gelyk aan hoek K is gelyk aan 53 grade en my rede is ook dat driehoek GHI gelykvormig is aan driehoek JKL. Goed, so dit is dan ons voorbeeldjie van 3B2. So kom ons kyk na 3C se tweede deel. Hulle sê nou vir ons nou by 3C se tweede deeltjie sê hulle vir ons as MQ gelyk is aan 4 eenhede, so hulle gee nou weer hier vir ons sye se lengtetjies, want ons het dit nou al gelykvormig bewys. QR is gelyk aan 8 eenhede. MP is gelyk aan 9 eenhede. En NP is gelyk aan 12 eenhede. Ok, so hulle gee nou vir ons by die C deeltjie se tweede deel is as MQ gelyk is aan 4 eenhede, QR gelyk is aan 8 eenhede, MP gelyk is aan 9 eenhede en NP gelyk is aan 12 eenhede. Bepaal met redes die lengtes van MN, MR, QN en RP. Ons het mos nou in die eerste plek die twee driehoeke gelykvormig bewys. So ons het bewys dat driehoek MQR gelykvormig is aan driehoek MNP. En ons rede was mos hoek, hoek, hoek. Nou kan ek uit dit uit sê, as ons weer mooi gaan kyk, kan ons uit dit uit sê dat MQ op MN, MQ op MN moet gelyk wees aan QR op NP, QR op NP, en dit is gelyk aan MR tot MP. En ek kan dit sê omdat hulle gelykvormig is, gaan hulle sye in verhouding wees. Nou kom ons kyk net wat se inligtingkies is nou alles vir ons gegee. MQ is vir ons gegee. QR is vir ons gegee. MP is vir ons gegee. En NP is vir ons gegee. So die eerste een wat ons die sy lengte van moet uitwerk, gaan ons hierdie twee gebruik, want ons soek vir MN, ons het QR en NP. Met ander woorde, ek gaan hulle weer omdraai dat MN op MQ gelyk is aan NP op QR. Want onthou, my verhouding werk na al twee kante toe. MN is my onbekende enetjie wat ek soek. En dit is uit die feit dat driehoek MQR gelykvormig is aan driehoek MNP. Met ander woorde, kom ons kyk, MN is wat vir ons gevra word. So MN is ons onbekende een. MQ het hulle vir ons gesê is 4 eenhede. NP het hulle vir ons gesê is 12 eenhede en QR het hulle vir ons gesê is 8 eenhede. Nou om MN alleen te kry, gaan ek maal met 4, wat ek aan die linkerkant doen, moet ek aan die regterkant doen. Dan gaan die 4 uitkanselleer en as ek daai vereenvoudig, dan kry ek MN is gelyk aan 6 eenhede. As ek nou MR moet bepaal, dan gaan ek nou weer eens sien, my twee wat ek gaan gebruik is die een wat ek al twee van het en die een wat die onbekende een van is. So ek gaan nou weer daar kan skryf QR op NP is gelyk aan MR op MP. Nou let nou mooi op, ek los hom nou in hierdie geval so. Let op, ek gebruik die een wat ek nou aanvanklik neergeskryf het, omdat die onbekende enetjie wat ek moet uitwerk, klaar in my teller is. Dit maak dit net vir my makliker. Nou kom ons kyk, daar is vir ons gegee dat QR is 8 eenhede. NP is vir ons gegee is 12 eenhede. MR is wat ons moet uitwerk. En MP is vir ons gegee as 9 eenhede. So om MR alleen te kry, gaan ek maal met 9 wat ek aan die regterkant doen, moet ek aan die linkerkant doen. Met ander woorde, ek kry 6 eenhede. As ek vereenvoudig, kry ek dat MR is gelyk aan 6 eenhede. QN word nou verder vir ons gevra. As ek nou kyk na QN, dan kan ek sê QN, as ek hier kyk in my driehoekie, gaan julle kan sien dat QN is hierdie deeltjie. Daai is QN. Met ander woorde, ek kan sê QN gaan gelyk wees aan MN minus QM. En ons het nou al daai goedjies al uitgewerk. Ek kan sê QN is gelyk aan MN minus MQ en dit is gelyk aan 6 minus 4 en dit is gelyk aan 2 eenhede. Die laaste een wat hulle vir my vra is RP. Nou as ons gaan kyk na RP, dan kan ons nou weer sien hierdie is RP, Met ander woorde, RP is gelyk aan MP minus MR. En dit is alles wat ons nou al uitgewerk het. So kom ons skryf, RP is gelyk aan MP minus MR. MP het hulle vir ons gegee is 9, MR het ons uitgewerk is 6 eenhede, met ander woorde RP is gelyk aan 3 eenhede. Reg, nou hierdie is sommer 'n propvol les en ons het nou aan die einde gekom van hierdie lesie. Jy kan hierdie les nou inoefen deur die huiswerkies te voltooi wat ek vir jou saamgestel het. Ek hoop jy geniet die lesie en lekker oefen.